Die kerkvader Athanasius het gesê, al wat ons van God kan sê, is dat ons niks van hom kan sê nie. Maar so somtijds is dit so wonderlik om te sien hoe iemand daarin slaag, om so ietsie van God se God wees, op so 'n fantastiese manier saam te vat. Nou vandag wil ek so 'n sonstraaltjie van God se genade en glorie met jou kom deel. Twee babetjies is in mamma se moederskoot. En toe het die volgende gesprek tussen hulle afgespeel. Die een het vir die ander gevra, glo jy in 'n lewe na geboorte? Hierop het die ander een geantwoord, ek glo beslis in 'n lewe na geboorte, want ons kan mos nie vir altyd net hierso bly waar ons is nie. Ek dink ons is hier omdat ons moet regmaak en voorberei vir iets wat kom. Ag nonsens man, het die eerste een gesê. Ek dink nie eers daar's iets na dat ons gebore is nie. Ek dink ons gaan maar net die hele tyd hierso bly. Ek weet daar's 'n lewe na geboorte, het die ander een gesê. En ek dink ons gaan kan loop en ons gaan met ons monde kan eet. En miskien sal ons allerhande ander goed ook kan doen. Hoekom dink jy het ons ore en al sulke goed? Ja, jong, droom jy nou maar voort. Dit is heeltemal belaglik. Loop is onmoontlik. Hoe gaan ons met ons monde kan eet? Dis absurd. Hierdie naalstringbuis is die ding wat vir ons kos gee. En buitendien is hy te kort sodat ons kan loop met hom. Hierdie ding wat jy glo van 'n lewe na geboorte is heeltemal logies onmoontlik. Maak nie saak wat jy sê nie. Ek glo nog steeds daar is iets nadat ons gebore is. En ek glo, dit gaan heeltemal anders wees as wat hierso is. Miskien gaan ons nie eers meer hierdie naalstringkoord nodig hê nie. Ag nonsens man, hoe kan jy nou so dink? As daar lewe, sê jy nou vir my, hoekom het daar nog nooit iemand wat daar buite was teruggekom en vir ons kom vertel van hoe dit daar buite lyk nie? Ek sê vir jou, geboorte is die einde van die lewe en in die lewe na geboorte is daar niks as net donkerte en stilte en niks nie. Jy kan maar so dink, maar ek glo nog steeds, daar is 'n geboorte en daar is 'n ander lewe na die geboorte. En weet jy wat? Ek dink ook, ons gaan dan ons mamma ontmoet en sy gaan na ons kyk en sy is baie, baie lief vir ons. Hallo, waarvan praat jy 'n mamma? Wil jy vir my sê jy glo in 'n mamma? Dis om van te lag. As daar dan iets is soos 'n mamma, sê jy my dan nou, waar is sy nou? Maar verstaan jy dan niks nie? Ons mamma is rondom ons. Ons is binne in haar en ons is deel van haar. Dis hoe kom ons lewe, want ons lewe binne haar. Sonder haar sou niks van ons gewees het nie en ook niks van dit wat rondom ons is nie. Ja, droom maar voort, jong. Ek sien haar nie en as ek nie iets kan sien nie, dan glo ek dit nie. Ons kan haar dalk nie sien nie, maar weet jy wat? Ek het al baie keer gehoor, as ons so lank stil bly, dan kan jy hoor hoe praat sy met ons. Sy het al klaar vir ons name gegee en sy sê vir ons, sy is verskriklik baie lief vir ons. En dan kan jy baie keer ook voel hoe sy so aan ons vat en so saggies soos net 'n mamma kan ons ruggies wryf. Ons lees uit die boodskap Efesiërs 1 vanaf vers 3. Laat ons nie ophou om God die Vader van ons Here Jesus Christus te loof en groot te maak nie. Omdat ons Jesus sin is, het God ons, wat eintlik niks was nie, baie belangrik kom maak. Hy het vir ons al die geestelike dinge gegee, wat by God die moeite werd is vir 'n mens om te hê. Hy het ons, wat aan Jesus behoort, gekies, nog lank voor die wêreld gemaak is. Ons moet net syne wees, en daar moet niks in ons wees, wat hom ontevrede kan maak nie. Dit alles het hy uit liefde gedoen. Ja, hy het vooraf besluit om ons sy kinders te maak.